is 'n dogtertjie wat bid en sê, Here, ek wil vir u baie dankie sê vir die dag en dat ek ons skool toe gegaan het en dat ek so lekker kon gespeel het en dan maar sê vir hom, sê vir die Here ook dankie vir mamma en vir papa en vir Boetie. Sy sê, ja Here, dankie vir mamma en dankie vir Boetie en dan maar sê, maar sê dankie vir die kos ook. Sy sê, o ja, Here, dankie vir die kos. En dan maar sê, maar sê dankie vir, sy sê, Here, wag net gou 'n bietjie, my ma wil ook met jou praat. So, ons gaan begin vanoggend met 'n eerlikheidstoets. So ek wil gou by julle hoor, wie van julle is vanoggend eerlik? Julle is nou in die kerk, so jy moet nou eerlik wees. Ek wil gou vir jou vra. Wie het al met wat het al met julle gebeur het dat jy op 'n plek gekom het waar jy so kwaad was vir iemand, of dit nou jou vrou is en of jou man is of jou kinders is of vriende is, dat jy nie net met hulle wil gesels nie? Wie is eerlik? Party is al so dat jy vir dae lank en kyk jy vir daai persoon. Maar my Eska wil dit ook graag doen. Maar sy kan dit reg nie, want ek is net te oulik. Regtig, sy kan nie kwaad bly vir my nie. Sy wil graag, maar sy kan nie. Maar so, almal kom op 'n plek waar jy op 'n situasie is waar dinge net nie lekker is nie, waar jy afsny. En baie keer met God maak ons ook so, waar ons net voel dat daar net stilte moet wees tussen my en God, want dinge is net nie, dis net nie 100% nie. En dan na tyd, dan as jy kom jy tot die besef en jy dink weer aan die liefde en jy dink aan weer God se genade, dan begin jy te besef dat jou beselagtige houding jou nou niks in die sak bring wanneer dit gaan met God nie. Nou in die Bybel het sulke goed ook gebeur. En jy kan saam met my blaai na Psalm 94, as jy die Bybel het, vers 16, en ons gaan daar lees tot vers 19. Dis nou David wat hier so skryf, en dan sê hy, wie sal vir my opstaan teen die kwaaddoeners? Wie sal vir my in die bres tree teen hulle wat onreg pleeg? As die Here nie my hulp was nie, sou ek baie gou in die stilte gewoon het. As ek dink my voet gaan soek, dan ondersteun u troue liefde my Here. Tot sover. Nou, baie van ons beleef stilte en baie keer is stilte goed, soos wat ons al gehoor het, maar baie keer is stilte nie 'n goeie plek om te wees wanneer ons op 'n plek kom waar dinge nie lekker is tussen mense en selfs tussen God nie. Dis kan maak dat stilte gevaarlik kan wees. Nou in die Ou Testament se tyd het die Jode hierdie stilte baie gevaarlik beskou, omdat hulle gesê het, as daar 'n stilte tussen jou en God kom, dan is dit al dat jy alreeds besig is om in die doderyk in te gaan. Daarom sou 'n Jood eerder by God kla en presies vir God sê hoe hulle voel, as om net niks te sê nie. En daarom kan ons sien, die hele Ou Testament noem ons, en as jy nou in die kerktaal praat, is die hele Ou Testament volgeskryf van klaagliedere. En hierdie ouens het geglo dat as jy die donker valleie wil in jou lewe wil mis,
dan moet jy bly praat met hom wat mag het oor die skaties en die lig. Nou, die meeste klaagliedere wat geskryf was en wat geopper was, wat gepraat was, en dit is hoekom jy nou ook, as jy na Israel toe gaan, dan kry jy 'n muur in Jerusalem met die naam van die Wailing Wall. En dit is waar die ouens, en jy sal baie keer sien as jy op TV sien, as dan die ouens so teen die muur en dan maak hulle so, jy weet, hulle is besig om te kla. Hulle sê rimpie op, want hulle praat met God, hulle glo nog steeds daaraan, dit is die manier om gedoen word. En baie keer, meeste van hierdie klaagliedere was vrae, of selfs verwyte, of selfs het hulle gevra, slaap God dan nie? Of, gee hy dan nog vir my om? Is dit nie maar hoe ons baie keer myself ook maar praat nie? Hoe kan hy hierdie ellende toelaat? Hoe lang sal dinge nog so aanhou, soos wat dinge aanhou? Is dit nie maar hoe ons ook maar in ons taal teenoor God praat nie? Baie keer ophou ons het net nie. Maar ons praat nog ook. Maar wat baie keer in hierdie klaagliedere plaasgevind het, en wat ons baie mooi, wat jy nou ook gehoor het in hierdie psalm, wat ek nou vir jou gelees het, is baie keer het hierdie persoon gekom en gekla, en precies gesê hoe hy voel, hoe sy voel, teenoor God, en teenoor dit wat hom pla. Maar dat sy sien, in die meeste van hierdie klaaglede, is daar een wending. En hierdie wending is een wending van kla na lof toe. Want jy kan nie aanhou kla nie, want as jy besef die grootheid van God, as jy sê, dit sien wat hy in jou, actually in jou lewe doen, al lyk het op daai oomblik of daar stilte in jou lewe is, en of God regtig nie belangstel nie, is God betrokke, is daar nog steeds iets wat gebeur in jou lewe? Iemand het eendag gesê, ek kan net nie onthou wie dit was nie, maar die persoon het gesê, dat wanneer jy klas toe gaan, praat die onderwijzer. En jy sal hom altyd oor praat. Maar wanneer daar eksamen is, is daar stilte. En baie keer kom ons in stiltes in ons levens, want dan is het juist dit wat ons, God met ons gepraat het en vir ons gedeel het, te toets in ons levens. Maar terwyl jy hierdie psalms lees waar daar ongelukkigheid is en daar ontevredenheid is, kom daar skielik 'n wending van verwondering en dankbaarheid. En ek wil vanmôre vir jou vra, as jy op hierdie oomblik in 'n stilte in jou lewe is, is God dalk besig om jou te toets? Is God dalk besig om jou lewe in 'n rigting in te vat van waar hy wil eintlik hê jy moet gaan, of is hy dalk besig om jou te vorm? Maar hoe hanteer jy dit? Ruk jy jouself op? En gaan jy ook in die stilte? Maar dit is wanneer God ons op 'n plek bring waar ons op 'n ons manierwysies, nou manierwysies is om te memoreer. Nou, jy weet wat sy manierwysie, dit is wanneer jy nou by die wailing wall gaan staan, en die ons prevel so, maar dan klink het so of hulle sing. Regtig, gehoor maar. En my male was daar gewees, ek het nog nie die voorreg gehad nie, so as jy so paar randjies los het, en jy wil my stuur, so kan jy na die tyd my gesels. Maar, my ma, ek kan nie onthou of wat my ma of my pa was, hy was 10-10-1 seker my ma, want ek dink my pa was nie meer stille ou, het gepraat, en hulle toe na haar toe aangeloop, shush, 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 dat jy nie nou mag praat he, want die ou wat by die wailing wall staan, is so besig om te kla, dat jy nie om mag interfere met sy kla nie. En baie keer is ons so besig om te kla, dat God nie eens mag interfere met ons kla nie.
Want ons is te besig om te kla. Maar weet julle wat? Die Bybel is 'n boek van musiek en kuns. Selfs in Openbaring, die laaste boek van die Bybel, is vol van hierdie drama, hierdie kuns, maar ook hierdie musiek. Dis 'n story, dis 'n gebeurtenis wat gaan afspeel en dit gaan so 'n dramatiese en so 'n wonderlike, 'n wow oomblik wees wanneer God in hierdie wêreld van ons gaan inkom en net hierso gaan ingryp. Dit gaan jou en vir my laat so wow staan. En jy gaan hoor, jy gaan basyne hoor wat geblaas gaan word. Jy gaan hoor hoe dinge gaan gebeur. Maar dan op die laaste in Openbaring 18 vertel van die laaste oordeel van Babylon wat vernietig word. En iets baie interessant wat hier gebeur is dat die eerste engel die finale oordeel bring. En wanneer dit gebeur, kom daar stilte. Wat jy sien, reg aan die begin het God gepraat. En hy het gepraat wat hierdie oordeel gaan op een ding gegrond wees, op een woord wat God gepraat het, en dit is aan die kruis. Sy woord, sy sterkste woord wat hy met jou en my wil praat, is dit wat aan die kruis gebeur het. Dat daar oorwinning vir my en vir jou aan die kruispaal is. Dat daar vir my en vir jou reeds 'n plan gemaak is aan die kruis. Nou die dag toe lees ek dat die pope van Rome, julle weet mos wie hy, die pope van Francis, het nou die dag gesê, daartoe hy is mos nou in Amerika, en in sy toespraak het hy gesê, dat die kruis story was eintlik 'n failure gewees. Ek sê nee. Die kruisstorie spreek juis van daardie laaste oordeel wat gepraat gaan word omdat hy daar oorwinning gespreek was. Wat vir die mense na 'n failure lyk, is vir God 'n oorwinning. Want toe Jesus uit die dood uit opgestaan het, het daar vir my en vir jou 'n oorwinning gekom. Is daar vir my en vir jou 'n toekoms? Is daar vir my en vir jou 'n musiek. En dit is hoekom ons ook sing. Ons sing nie omdat ons net moet sing nie. Selfs in die Bybelse tyd in die Ou Testament het hulle gesing, wat die liedere wat hulle gesing het, as jy opgelet het wat jy gesing het vandag, was dit liedere van oorwinning, liedere van verlossing. Het hierdie mense liedere gesing van verlossing en van oorwinning en van 'n toekoms, want hulle het geweet dat hierdie soort van goed in God se hand is. En dat God die een is wat ons vry maak en dat God die een is wat ons verlos. Dis nie net 'n storie nie, maar dit is 'n werklikheid. Maar hoekom daar stilte op hierdie heel laaste punt geplaas gevind het, is omdat in eerste plek, soos wat ek gesê het, God gepraat het, maar tweedens, want hoe kan 'n mens musiek en skoonheid soek as jy nie die komponis en die skilder wil ken nie? Dit is juist hy wat die groot musiekmaker en die groot kunstenaar in my en jou lewe moet wees. Dat juist daar, wanneer jou liedjie 'n klaanswaardige liedjie is, 'n hartseer liedjie is. Nou ek weet, ek is nou op my rukkie met my ruske getroud. Nou, meisies en dames hou van al hierdie hartseer liedjies, veral in sekere tye. Ek weet nie hoekom nie, maar dan is hierdie liedjies. I will go with you to the moon and the stars, en ek weet nie wat al die liedjies so goed. Maar baie keer sing ons soeke liedjies, en dan wil ons in sekere liedjies vasgevang wees. Is ons baie keer, maar God kom, as hierdie groot musiek maak, om hierdie hartseer liedjie in jou lewe in 'n loflied te omskep. Dat jy weer kan bly wees en weer kan sing. Nou, as jy nou vandag die lotto gewen het, dan sal jy nou lekker gesing het.
Dat jy nou met 'n smile gesing het. God wil dit doen. God is mee as jy lot toe. En hy wil vir jou het die lied in jou hart sit, want hy wil vir jou en vir my oorwinning bring. Dan wanneer ook daar in jou lewe, in jou binneste, jou prentjie van die lewe dof geraak het. Die omstandighede, die dinge wat met jou gebeur het, die verhoudings, noem het maar op. Wil hy die dowwe prentjie weer iets met 'n nuwe prentjie skilder. Maar ek wil vanmôre vir jou uitnooi, dat hy wat met die verf kwas en met die musiek sit, kan hy vanoggend weer vir jou 'n nuwe prentjie kom skilder. Kan hy weer musiek in jou lewe inbring. Want dit het hy al reeds bewerkstellig deur aan die kruis vir my en vir jou te sterf. Here, ons kom vanoggend. En ons kom bid vanoggend, Here, om net by U te kom. En net weer hierdie hartseer liedjies in my lewe, hierdie dowwe prentjies, hierdie ongemaklike stilte, na U toe te bring, en te sê, Here, kom neem weer deel, kom in 'n interaksie in my lewe, raak betrokke, sodat hierdie musiek, wat net klaar en hartseer is, kan verander word in 'n liedjie van vryheid en volheid. Here, dat hierdie prentjies wat dof is in my lewe weer oorgeskilder kan word, die hierdie prentjie van God, dat daar weer helder prentjies in my lewe kan kom, wil ek vir elkeen bid volgend, Here, dat ons nie moet moeg raak en gaan lê nie, want God is betrokke in ons lewens, want God het die laaste sê oor alles gehad. En daarom kan ons vanoggend op U vertrou. Daarom kan ons vanoggend verklaar dat God is die enigste waaragtige God in ons lewens. En ek sê vir U baie dankie. Amen.